So vers 19 van hoofstuk 6 sê die Here Jesus, hy sê, moenie vir julle skatte op aarde by mekaar maak, waar mot en roes dit verniel, en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel by mekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. En dan som hy dit op en hy sê, waar jou skat is, sal jou hart ook wees. Die lamp van die liggaam is die oog. As die oog goed is, sal jou hele liggaam lig hê, maar as jou oog sleg is, sal jou hele liggaam sonder lig wees. As die lig in jou donker is, hoe donker moet dit dan nie wees nie? Net so ver die gedeelte van vanaand. Nou, Here Jesus begin hierso in hoofstuk 6, dan sê hy, jy moenie jou werke van geregtigheid, jou dade van geregtigheid, jou goeie werke moet jy nie voor mense doen, sodat hulle dit sien nie. So as ek gee, dan moet ek nie so gee dat ander mense sien, daar gee hy nie. Of as ek bid, moet ek nie op die straathoeke staan en bid en lang gebede maak nie. Of as ek vas, dan loop ek met 'n lang gesig en almal kry my jammer, want ek is nou so honger. Jy weet, julle ken daai ding. Ek gaan nou nie sê van wie ek praat nie, maar ek vas nou, jy moet my nou jammer kry. Dan sê hy, want as jy dit doen, dan jy klaar jou loon weg. As ander mense sê, kyk hy gee, of kyk hy vas, of kyk hy bid, dan is jy klaar jou loon weg. Maar jy moet dit doen op so 'n manier, laat niemand daarvan weet nie, behalwe God die Vader, wat in die hemel is. En dan sal hy jou beloon. Hy sal vir jou beloon. En natuurlik praat Jesus hier met die Fariseërs en die Sadduseërs en die skrifgeleerdes, want hulle doen hierdie goed, wat mense kan dink, kyk hierdie ouens, hulle is daarom vir jou geestelik. Hulle is daarom, soos hulle sê, op 'n ander vlak geestelik. Hulle kan lang gebede maak en vas en bid en al hierdie dinge. Maar nou kom die Here Jesus en hy sê ons moenie. Hy sê moenie. In heel deur hierdie bergpredikasie is dit heeltyd hierdie tipe van moenie dit doen nie, maar ek sê vir jou. Moenie dit doen nie, maar ek sê vir jou. En so in vers 19 sê hy moenie skatte by mekaar maak op aarde nie. En dan vers 20, die Afrikaanse vertaling laat dit uit, maar die woord maar is daar. Maar maak vir julle skatte in die hemel by mekaar. So dis 'n kontras. Moenie hier goeders by mekaar maak nie, maak vir julle skatte in die hemel by mekaar. En dan sê hy, ons moet dit onthou, en dan die verskil tussen aardse en hemelse skatte. So ek wil net kortliks sê, wat is die verskil tussen aardse en hemelse skatte? Wat is 'n aardse skat, as jy daaraan dink? Is enige iets wat hier op aarde van waarde is, jou huis, jou motor, aandele, as jy so gelukkig is om aandele te hê, skilderye, jou groot skerm, televisie, grond, al hierdie goed, en dis nie slegte goed. So Jesus sê nie hierdie goed is sleg, dis lekker om 'n huis te hê, dis lekker om 'n motor te hê. Maar die nadeel daarvan, hy sê, is dat hierdie goeders kan gesteel word, dit weet ons. Dit kan deur roes of motte, jy weet motte vreet, mooi gordyne en klere vreet hulle op. Ek onthou toe ek jong was, het my ma altyd sulke bakkies, sulke sakkies met sulke ronde wit pille, sulke phenolphthalein gifbolletjies. Dan sê hulle so toegeknoop en in elke kas gesit. Want dan kom die vismotte of wie ook al, dan kom eet hulle daai goed, dan gaan hulle dood. Dan ruik alles na motballetjies. Want anders vreet hulle gate in jou trui. Want jy gat in jou mooi trui. En die Here Jesus sê nie dat hierdie goeders is sleg nie. En ons weet goeders roes. My gereedskap roes. Ek het nog nie 'n oplossing gekry hoe keer ek laat my gereedskap roes nie. En die goed is duur. En dan elke nou en dan skuur ek hulle af en dan olie ek hulle weer, maar hulle roes. Of hulle steel dit. Nou die kontras is duidelik. As jy iets in die hemel kan sit, as jy nie iets in die hemel kan opgaar, kan niemand daarby uitkom nie. Daar kan nie diewe inkom nie, daar kan nie motte inkom nie, en dit kan ook nie roes nie. En nou vra hy vir ons, hoe kry ons skatte in die hemel? Want nou dis die vraag wat ons nou moet vra. Hy sê moenie dit doen nie,
maak vir jou skat in die hemel bymekaar. So die vraag wat by ons opkom is, hoe maak ek 'n skat in die hemel bymekaar? En natuurlik het alles wat vooraf gesê is betrekking daarop. As ek gee, as ek my naaste help, as ek vir iemand wat honger is gee, as ek iemand wat nie klere het, help om klere aan te trek, as ek iemand wat in die tronk is besoek, of ek bewys genade in iemand, dan maak ek skatte in die hemel bymekaar. Julle ken daai versie in 1 Korintiërs 3 vers 11 wat sê, niemand kan 'n ander fondament lê wat reeds gelê is nie. Die fondament is Jesus. Okay, dis die fondament. Maar nou is die fondament daar, nou moet ons bou op daai fondament. Hoe bou ons? Hy sê of dit goud is of silwer of edelstene, houtgras of strooi. Dis waarmee jy bou. Okay? So ek kan op hierdie fondament bou. So ek bou of met edelstene, goud en silwer, of ek bou met houtgras en strooi. En wat gebeur is, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag wat Jesus terugkom, sê hy, sal dit duidelik kom, want daardie dag kom met vuur. En hy sê die vuur sal jou gehalte van jou werk toets. So met ander woorde, as jy met hout of strooi of gras gebou is, gaan jou werke verbrand word. Het gaan nie staan nie. So as ek hier op aarde lewe en ek sê my grootste taak is om kreerrande of aandele of diamante of grond of huise of wat ook al skilderye bymekaar te maak, daai goeders gaan nie staan nie. Maar as ek hier op aarde lewe om vir ander mense te help en goeie dinge aan hulle te doen, soos wat in die voorbeeld die gelykenis van die skape en die bokke. Onthou daar waar Jesus terugkom, hy sê, hy gaan die bokke aan die linkerkant, die skape aan die regterkant. En wat is die skape? Dis mense wat die hongeres kos gegee het, wat die in die tronk besoek is, wat nie klere gehad het nie gekleed en genade bewys het. En dan sê Jesus, as jy dit vir hierdie geringstes, hierdie minstes wat in my glo gedoen, dan is dit net sowel jy dit vir my gedoen. En ons word nie gered daardeur. Ons word nie gered deur goeie werke nie, maar dis die teken dat ons wel gered is. In Efesiërs 2 vers 9 en 10 sê dit, ons is nie gered deur verdienste nie, so ons kan nie trots wees daarop nie. Ons kan nie daarop roem dat ons gered is deur goeie werke nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade wat hy vir ons bestem het. So God, voordat hy jou red, bestem hy jou vir goeie werke. Julle ken natuurlik die bekende deel in Jakobus 2. Jy sê jy het geloof en hy sê hy het werke, maar dan sê Jakobus, wat is iemand wat sê hy het geloof maar hy het nie werke nie? Kan so 'n geloof hom red? Jakobus 2 vers 14. Gestel 'n broer of 'n suster is sonder klere en daaglikse kos. As een vir hom sê, gaan, ek sien jy het die klere, ek sien jy het die kos nie, maar gaan, ek mag dit met jou goed gaan. Ek sal vir jou bid, nee, ek doen dit ook. Wees warm en wees versadig. Nee, maar hy doen niks aan sy fisiese behoeftes nie. Wat is dit dan, vra Jakobus? Op dieselfde manier is geloof op sigself, as dit nie gepaard gaan met werke nie, dood. En ek dink Jakobus dink aan die bergpredikasie as hy hierdie sê. So my koninkryks lewe, my koninkryks bestaan, gaan daarom dat ek my naaste lief het soos myself. Ek kan nie sê ek het God lief, sê Johannes, wat ek nie kan sien nie, maar my naaste wat ek kan sien en wat in God se ewebeeld en gelykenis gemaak het, het ek nie lief nie. En dan kom Jesus en dit is interessant, hy praat lank oor hierdie goed en dan som hy dit alles op in Matteus 7 vers 12. En hy sê, die som totaal van die wet en die profete, met ander woorde as jy na die hele Ou Testament die profete luister, die hele Ou Testament, die wet en die profete luister, hy sê die som van dit alles is, wat julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Matteus 7 vers 12.
Dit is wat koninkryks bestaan is. Maar die ander ding wat ons nie uit die oog uit moet verloor nie. Dit is goed om goeie werke te doen. Ons kan mense kos gee, ons kan mense klee, ons kan hulle in die tronk besoek. Maar die grootste skat wat ons kan bymekaar maak in die hemel is wat? Het jy al daaraan gedink, wat is die grootste skat wat ons kan hemel toe vat? Dis die siele van mense. Daar is nie 'n groter skat nie. So die hele rede hoekom ek goeie werke doen is nie omdat ek meriete verdien nie. Dis nie omdat God gaan sê, "Jo, hierdie persoon is dan regtig 'n goeie persoon nie." Die goeie werke wys dat ek gered is, maar die doel van goeie werke is altyd nie net om my naaste lief te hê nie, maar om God te eer en deur hierdie mense aan te trek vir die koninkryk. So as jy kyk na die stories van sending, of het nou daar in China was, of in Indië, of in Burma, of daai plekke, wat het daai mense gedoen? Hulle het altyd gegaan en het hulle of 'n hospitaal begin, of 'n skool. Maar die idee was, laat ons mense gesond maak, of mense leer, maar dit is altyd met die oog om hierdie mense te evangeliseer. Want as ek net gaan om mense te help fisies, dan is ek 'n maatskaplike werker. Wat 'n goeie ding is, soos my vrou is 'n maatskaplike werker. Maar dit gaan nie daar om mense te red nie. So Jesus praat nie net oor goeie werke nie, hy praat oor 'n praktiese koninkrykslewe wat lei tot redding. En ons het in die geskiedenis gaan kyk na hoe die kerk opgetree het. Babas het die Christene, julle weet dat in Rome, as jy nie 'n baba wou gehad het nie, dan jy daai baba gevat en jy het hom op die ashoop gaan neersit, buitekant die dorp, buitekant die stad, en dan die wilde honde wat gekom en die baba opgevreet. Nou wat die Christene gedoen het, hulle het gegaan in die nag, of in die stilligheid, dan het hulle daai babas bymekaar gemaak. Dan het hulle babas huis toe gevat en groot gemaak as hulle eie kinders. Dis wat hulle gedoen het. Hulle het dit fisies gedoen. Hulle het die slawe, waar daar slawe was, het Christene gesê, maar dit is nie reg dat mense slawe moet wees nie, en hulle het geveg teen slawerny. As daar 'n plaag was, soos die swart plaag of die ek weet nie wat dit bubonic plague is nie, die Christene, wat hulle gedoen? Hulle as die mense vlug uit die stad uit, al die mense hardloop soontoe, daar gaan die Christene soontoe. Dan gaan hulle in daai stad in en hulle gaan sorg vir daai mense wat doodgaan aan die plaag. Martin Luther se eie dogter is dood in so 'n plaag. Toe Martin Luther en sy gesin ingegaan het om die mense wat aan die plaag siek was te probeer help. Die tweede ding wat ek wil doen, dis die verskil tussen aardse en hemelse skatte. Die tweede ding is, en dis die belangrike ding, dis die laaste punt, die fokus van jou hart. Want vers 21 sê Jesus, want. Hy sê nou, wat is die verskil tussen aardse en hemelse skatte, en hoe moet jy maak, en jy hier steel hulle, en daar in die hemel steel hulle nie. Hoekom sê hy vir jou is dit belangrik? Die feit dat hulle nie my skatte kan steel nie, is dit eintlik die ding? Hy sê nee, want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. So hy veroordeel nie rykdom nie, hy veroordeel nie mooi motor of 'n lekker huis of 'n goeie pensioen nie. Maar hy veroordeel dit waarop jou hart gefokus is. Hy sê, moenie aardse skatte bymekaar maak asof dit van die uiterste belang is nie. Ons weet die hele boek van Prediker, Ecclesiastes, gaan daaroor dat Salomo noem al die goeders wat hy gehad het. Al die geld, al die projekte, al die kastele, al die vrouens, al die geld, al die wysheid, en wat sê hy? Hier onder die son. As jy na goeders kyk onder die son, dan is dit nutteloos. Dit is nutteloos. Hy sê dit is uiteindelik nutteloos. En dan eindig hy die boek van Prediker as volg. Hy sê, onthou,
in Prediker 12 vers 6, onthou God, voordat die silwerkoord geknip is, of die goue bak gebreek is, voordat die kruik teen die veer gebreek word, of die wiel by die put gebreek is, of die stof terugkeer na die aarde waaruit dit gekom het, en die gees terugkeer na God wat dit gegee het, sonder betekenis, sê die onderwyser, alles is betekenisloos. Nou, hy bedoel nie daarby dat om harde werk en goeders by mekaar te maak betekenisloos, hy sê sonder God is dit betekenisloos. Want as ek sterf, dan neem ek niks saam nie. So dit beteken nie hierdie goed is waardeloos nie, dit beteken net dit is kortstondig. Dit is net hier van waarde, dit het nie in die ewigheid 'n waarde nie. Dis nie blywend nie, dis die punt. Hoe belangrik gaan jou Mercedes-Benz oor 1 miljoen jaar van nou af wees? Wel, ek het nie 'n Mercedes-Benz nie, maar ek dink oor 1 miljoen jaar gaan dit nie enige waarde hê nie. En dis 'n swak ruil om die tydelike vir die ewige te verruil. En dan sê, waar jou hart is, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. So as jou fokus is op geld, of reputasie, of mag, of rykdom, of wat ook al, daai ding waarop jy fokus, wat jou hele lewe beheer, daai ding beheer jou hele lewe. Dit neem besit van jou lewe. Ons is aangetrokke tot daardie goed wat ons as 'n skat beskou. Al is hulle nie sleg nie. Geleerdheid, kinders, mooi huis, dis nie noodwendig sleg nie. Die hart, sê die prediker, is die beheersentrum van jou lewe. Nee, dit sê ons daar in Prediker, die hart is die fontein van die lewe, dit wat in jou hart is. En as dit wat in jou hart is net geld is, dan gaan jou lewe nie van veel waarde wees nie. En die een manier hoe om dinge, aardse skatte, se mag oor jou te breek, as net een manier, en dis om dit weg te gee. Dan breek jy die mag van daardie ding oor jou, gee dit weg. As jy verslaaf is aan koffie, jy drink koffie, jy moet koffie kry, hoe breek jy die mag van die koffie? Jy kan probeer om op te hou koffie drink, of die ander opsie is, jy gee net die koffie weg. As iemand vir jou 'n pak gemaalde koffie bring, dan gee dit net weg. En dan breek jy die mag van daardie ding, en dit is hoe ons die mag van materiële dinge oor ons breek. En wat Jesus hierso sê, hy vra, kyk na jou hart, en wat is die belangrikste ding wat in jou hart is? Wat is die ding wat jou alles, jou gedagtes oorheers? As jy daar sit, dink jy heeltyd oor geld. Hoeveel geld jy nie het nie, en hoeveel jy kan kry, en hoeveel jy kan by mekaar maak, of wil jy skatte in die hemel by mekaar maak? Goed, ek wil net opsom en sê, vir die koninkryksinwoner, die koninkryksburger, is die koninkryk, die skat van groot waarde. Julle onthou daardie gelykenis van die skat wat in 'n veld, in 'n land begrawe is. Daar's 'n skat van groot waarde, of die parel van groot waarde. Hierdie parelhandelaar, hy ontdek hierdie parel, wat meer kosbaar is as enigiets wat hy gesien het, en hy verkoop alles om daai parel te kry. Nou, hy praat natuurlik nie oor 'n parel nie, hy praat oor die koninkryk. En Jesus sê, ja, vir jou om die koninkryk, as jy die koninkryk sien as die belangrikste ding, wat moet wees as jy 'n koninkryksburger is, dan moet jy sê, niks anders gaan ek langs dit of saam met dit najaag nie. Ek gaan alles los om die koninkryk te verkry. Dietrich Bonhoeffer, jy het ook al gehoor van Dietrich Bonhoeffer, die koste van disippelskap. Hy het 'n boek geskryf, die koste van disippelskap. Hy sê, die koninkryk van God eis onwrikbare trou. Alles wat ons verhinder om God bo alle dinge lief te hê
en as 'n hindernis tussen onsself en die gehoorsaamheid aan Jesus is ons skat. Enigiets wat ek najaag wat my verhinder om gehoorsaam te wees aan Jesus is my skat en die plek waar my hart is. As dit geld is, as dit plesier is, as dit mag is, dan staan daardie ding in die plek van die belangrikste plek in my hart. John Stott sê, Jesus roep ons, die mense van die koninkryk, tot nadenke. Hy wil hê ons moet oor hierdie goed dink, voordat hy ons tot aksie roep. Slegs as ons die vergelykbare duursaamheid van die twee skatte, as ons hierdie twee skatte langs mekaar sit en ons sien, hierdie een is tydelik en hierdie een gaan vir ewig wees, en ons vergelyk die duursaamheid van die twee skatte, die vergelykende bruikbaarheid van die twee oogtoestande met mekaar vergelyk, is ons in staat om te weet wat die Here van ons verwag. So maak jou keuse vir 'n skat in die hemel. En die skat van die nuwe hemel en die nuwe aarde gaan ver meer wees as wat ons, want daar staan in die briewe, staan daar geen oog het al gesien of geen oor gehoor dit wat die Here vir ons berei het, wat in sy koninkryk is nie. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons sê vir U dankie vir hierdie woord. Ons weet dat dit moeilik is en laat ons baie keer, veral as ons sukkel, as ons bekommerd is oor finansies, ons bekommerd oor ons gesondheid, ons is bekommerd oor ons verhoudings, oor ons kinders, oor hoe ons motor op die pad gaan, hoe ons huisverbande gaan betaal. En hierdie is ernstige bekommernisse. En ons weet dat U nie vir ons sê dat hierdie goed nie daar is nie. Ons het 'n huis nodig om in te bly. Ons het 'n motor nodig om mee te ry. Ons het kos en klere nodig. Maar wat U van ons sê is dat ons moet besef, hierdie dinge is tydelik. Hierdie dinge is tydelik, dit kan roes, dit kan breek, dit kan gesteel word, dit verloor waarde. Dink maar net 'n nuwe motor, hoe lank hou hy sy waarde? Maar dat as ons iets in die hemel bymekaar maak, dan hou daardie ding vir altyd. Die goeie werke wat ons doen, die siele wat ons saamneem na die koninkryk, daardie skatte bly daar vir alle ewigheid. En die dag wanneer Jesus terugkeer, sal dit die toets van die tyd deurstaan. En waar ons hart is, waar ons skat is, dis waar ons hart sal wees. En as ons hart hier op die aarde gefokus is, op die skatte hier, dan kan ons nie 'n fokus hê op die koninkryk. Maar as ons skat in die hemel is, dan is ons harte gefokus daar waar U is. En dis waar ons heen sal gaan. En daardie skatte sal vir ewig bestaan. Ons sê vir U dankie, Here, vir U woord. En ons bid, Here, dat ons, as ons bekommerd raak, en ons raak angstig oor dinge wat ons nie het nie, dinge waar ons tekort skiet, dat ons sal weet, dat U dit ook weet. En U gaan dit nog aanspreek later in die bergpredikasie, as ons gaan kyk wat U daaroor sê. Ons sê vir U baie dankie, Here, en ons bid vir U seën en die genade op elkeen wat hierdie boodskap hoor. Amen.